Op een schaal van 1 tot 10 surfing wise denk ik, ek is 13. Met, ja, nee, ek is redig goed. Een van die magazines het met een hele insetsel oor my kom doen, oor hulle noem my Wonderboy. Ja, ek het een of ander surfcompetitie gehad, ek het nie deelgeneem nie, ek het net so'n bietjie op my eigen surf en toe kom ek uit en geel my trofee. Ja, wat kan ek doen? Toe skenk ek om vir charity. Ek doen ook 'n bietjie charity aan die kant, seel vir my, my surf terug, ja. Enige regisseur wat 'n film maak en hy moet akteurs inkry wat 'n skill moet leer, weet onmiddellik hy sit met probleme. Ek het eers my akteurs gecast voor ek gedink het aan die surfing. Dit help nie, hulle surf baie goed, maar die drama element val plat nie. En toe ek met hulle praat en ek sê vir hulle hoor, julle het 30 dae om te kan surf, het hulle gestaar en ek het teruggestaar en hulle toe sê ek weet presies hoe julle voel. Ek het vir gesê, ek dink dit is onmoontlik. Ek dink julle gaan nie ons kan regkry om te surf nie. Ons het 'n maand gehad om te leer om te surf en dit moet lyk of jy al ten minste 9 jaar surf. Ons het lesse begin doen in Meisenberg. Het ons op die strand gevat, die pop-ups gedoen. Dit is maar die belangrikste gedeelte, is net om op te kom op die boord. My eerste golf wat ek gevat het, ek opgestaan en ek het geweet, dit is dit, ek is goed. Dag 1 staan ons op die boord, dan gaan ons. En ek dog toe ek en nou kan ek surf. Maar dan moet jy beter begin raak en dan moet jy kan elke keer opstaan en dan moet jy down the line kan gaan en so. So dan raak het frustrerend as jy, dan is daar nie goeie golwe die dag nie en die weer speel nie saam nie, die wind waai verkeerd. En as jy dan nou 1 of 2 goeie golwe kry en jy pop up en jy val, dan ek dink onder die see het ons 'n paar vloekwoorde gelos. En toe het ons Jeffreys Bay toe gekom om die water hier te leer ken. Die eerste dag toe gaan ek uit saam met die seuns en daar was nie 'n coach by nie. Toe is ons die enigste mense in die water. Dan raak ek bietjie soos, wat was dit? Wat het julle dit gesien? Dit is nie altyd so maklik soos wat dit lyk nie. Jy het ook 'n paar kere gedink jy gaan dit dalk nie maak nie. Soos Benny dit een keer beskryf het in die water vir my is, baie keer hou die golwe jou net 'n paar sekondes te lank onder as wat jy self wil hê dit moet. Maar ja, almal came to the party en was 'n Joel en hulle het almal ongelooflik baie, hulle het mooi reggekom. Ek nie gedink hulle gaan reg kry in 'n maand om te kom tot op die vlak waar hulle is nie. Dit is net soos 'n amazing gevoel om op haar surfboard te staan en 'n wave te vat en te gaan. Dus is onbeskryflik. Ek dink almal moet dit beleef een keer in hulle lewe. Hierdie fliek, hierdie hele produksie is 'n ongelooflike groot voorreg. Want jy kry te doen met lekker mense, lekker vriende. Ons maak 'n mooi prentjie, dink ek. Maar om te leer om te surf en bovenal betaald te word om dit te doen, ek kan nie dink dat dit beter werk nie.